Vandag gaan ek en my babietjie Woolies se double cream yogurt ry en dan gaan ons Checkers se Royal Strawberry en Black Cherry yogurt ry. Ons gaan kyk wat hier is die lekkerste. Dis maar nou weer dieselfde prys. Okay. Maar ons gaan eers jou proe. Kom begin ons by die Woolies een nie, dan gaan die Nee, kom ons standard begin sê. eers met die ene. Maar okay, maar ek is nie biased nie. Ja. Die een lyk so. Ken jy dan kry jy ja, in die pot opgeëet. En dan ek geproe. Ek proe berry. Dat ek geproe. Hoe mense nou? Wat maak jy? Hoe dan? Ek moet dan nou proe? Hallo. Okay. Ken jy hoekom doen sy dit? Ek wil proe. Proe. Hoekom laat sy nie dat ek proe nie? Wat jy moet proe. Proe. Dat ek Hou op die lippen af, ek het die jobs nie. Nee, jy het in my mond, jy het in my mond, dit is gewoon my hele tong in jou keel afdruk, moenie met my nie. Moenie met my nie. As ek jou tong laat by my jou tong laat lek, dan vind jy nie daai affie. Moenie. Sy sal eet die lewe wat ek sê, ek moet eet en dan proe het nog lekkerder. Ai. Ja. En ons gaan nie meer die Woolies gaan proe nie. Sy gaan nie van die Woolies gaan kry nie, net omdat sy die lepel affie. Eet met hy lepel. Eet jou Checkers yoghurt, dit is nie lekker nie. Ek wil van die Woolies ene hê. Ja.